2001 Venesië. Ek onthou dit baie goed. Daai Giorgio Armani winkel in die St. Marcus Square. Ek en my beste vriend wat saamgewerk het op die Silver Wind, Patrick Adams, hy was die hairstylist. Ons het die dag in Venesië spandeer en al hierdie wonderlike goed bekyk, daai glaswerke. Onder andere was ons in 'n winkel wat maskers maak. Ek het dit ongelukkig nog nie op video nie, maar handgemaakte maskers. En ek en Patrick het 'n baie wonderlike tyd in Venesië gehad. Ons het 'n waardering vir dieselfde goed, vir kuns en boeke en die argitektuur en so aan. St. Marcus Square wat ons nou daar sien, is die bekende square wat mense, die locals, sal nou daar staan met 'n waantjie en pitte verkoop, mieliepitte. En dan koop jy nou 'n sakkie en dan kan jy die duwe voer en die duwe nou al om jou voete. Daar sien ons dit. Wat jy nou 'n pakkie pitte koop en dan voer jy die duwe. Ek dink dit is nogal 'n wonderlike idee en is 'n nice ding om te doen. Gondolas. Ons het met die gondolas gegaan op Venesië se waterkanale en wat 'n wonderlike ervaring om verby die huisies te ry in die wonderlikste Italiaanse musiek kom uit die venstertjies uit heel bo, weet as jy so opkyk en okay, die kanale ruik nou nie baie lekker nie, maar nou ja, dit was ons wonderlike dag in Venesië.